Hoorie manne, ons het verskriklike goeie nuus vir julle vandag. Julle hoor papa se stem is bietjie snaaks, nee, ek het verkoue, maar hoor nou hierdie goeie nuus. Hoor nou hierdie goeie nuus. Papa en mama was vandag by die dokter. Ja, en ons het gehoor van ons nuwe babatjie. Ja. En nou is die groot vraag, wat dink julle is daai nuwe babatjie? Is dit 'n boetie of 'n sussie? Wat dink jy? Papa, ek weet. Wag, sê gou weer vir my ratel, wat dink jy? 'N seentjie. Dink jy, o, is dit so arm, dink jy dis 'n seentjie? Dink julle? Nou, maar, dink julle regtig so? Ja. Seuns, papa en mama. Papa en mama het vir julle baie goeie nuus. Nee! Ons sit pas by die dokter en die dokter sê, ons babatjie is 'n seentjie! Ja! Ons is so bly! Ons is so bly, dit gaan so lekker wees, hè, manne? Dan het ek 3 seuns, 3 troepe, kan jy glo? Is julle bly? Ja! Nog 'n lekker boetie om mee te speel. Nog 'n lekker boetie. So ons is uit ons velle uit. Ja, ek was reg. Jy was reg gewees. Jy was heeltyd reg. Jy het heeltyd gesê. Ja, hy het gesê, Liewies het vir hom gesê, 'n boetie. Jy is reg.